So kom ons vat gou-gou saam Matteus 6 waaroor ek gepraat het, oor die sorges van die lewe, die begeertes, die behoeftes van die mens in die fisiese. En onthou weer, ons het daai behoeftes, ons het finansies, ons het daai goed nodig, maar die hartseer is, dit word mense se identiteit. Dit is waar hulle anker in sit, né? En wat hulle het, waar hulle bly, wat hulle ry, wat hulle verwerf het en al daai goed. En dit is fisiese goed wat, soos ek sê, wat deel van ons lewe is. Maar hy sê dis onkundige mense wat na daai goed smag en daai goed hunker en hulle identiteit daarin kry. Hy sê maar vers 33, soek jy eers, celebrate jy eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Daai erfenis wat reeds in jou is, vrug van die Gees, daai vrede, vreugde en vriendelikheid en blydskap en daai goed. En al hierdie behoeftes in wat jy in die fisies het, sal toegevoeg word. Maar dit kom dan uit die regte fondasie, uit die bron, onvoorwaardelike bron.